Like Martin Luther King, we at the Northwest University also have a dream that South African learners will be inspired by science, that science education will break the chains of rote learning and uninspiring lectures, and that learners will engage in authentic problem solving in the classroom. This asks for community-based solutions. Our dream is that the holders of Indigenous knowledge, museums and universities will join forces in providing inspiring and authentic teacher professional development, and that this in turn will inspire a new generation of young scientists. The Calvinia Museum is the second largest museum in the Northern Cape, and the place where especially students can relate to history and that they can take something home that they can put back into their educational system. In the museum, we have a very specific plan to teach children from an Indigenous garden. We are dependent on resources that are coming from inside the community to help preserve or build new exhibits, and from that learn how they operated in the history. One such holder of Indigenous knowledge is Christine Baatjies, living on the farm Paardekraal outside Calvinia. Christine has a profound knowledge of the edible and medicinal plants of the handtam, knowledge that she is keen to share. Allergisch as jy ook verkoud het, kan jy hom ook trek. Gebruik jy sommer daai blikkenboomblaar by. Drink jy hom ook soos 'n stroopie vir die verkoue. Ja, hy is giftig selfs vir skaap ook, die kriekiebos. So hoeveel jaar bly jy nou al hier op die plaas, Christine? Ek was nou 36 jaar op die plaas. 36 jaar? Ja, so op die plaas. Ai, dis 'n leeftyd, né? Ek dink jy jong mense ken nog hierdie plante en hulle gebruik dit. Ek dink nie daar's jong mense wat plante so ken as gebruik nie, want ek dink daar's min mense in die omgewing wat bietjie gesels het met hulle oor die plante. Christine, wat is jou droom? My groot droom vir al die jare was gewees om vir jong kinders leer van die plant, hoe hulle moet dit gebruik en waarvoor die plante is, en hierdie kennis van die plante bietjie te gaan oordra aan die jeug op die dorp by die museum op Calvinia. Indigenous knowledge holds affordances to contextualize science for learners, and it could also enhance inquiry learning in the classroom. Ik was 2017 bij die interventieprogram deur Noordwes Universiteit. Waar dit baie meer prakties gemaak was deur intervensie, spaar jy soveel tyd, want hulle leer soveel vinniger as wat hulle sou as jy net dit sou weergee in plaas van hulle wat dit self verken en dan deur ander metodes kan aanleer. Ek het weer eens besef dat 'n mens eintlik maar prakties en nie soseer teoreties in skole moet werk nie. Die tegnieke wat ons leer kan jy toepas in wiskunde, natuurwetenskap, sosiale wetenskappe. Ek het ook sommer gesien dat kinders hierdie vermoë om te leer terwyl hulle speel. Ik beveel elke wiskunde onderwyser en onderwyseres aan om speletjies deel te maak van hulle lesaanbieding, sodat die leerders hulle self ook kan vind in die wiskunde van die lewe. Ek glo hierdie het onbewustelike mense uitkyk op die hele onderrig pedagogie verander. Hierdie nuwe maniere wat ons hierdie klasse kan onderrig en aanbied, maak dat hierdie kinders daai behoefte het om iets meer te maak, om meer te bereik, om verder te kom in die lewe. Het begin laas jaar toe juffrou Huisamen met ons 'n projek voor 'n dag gekom het dat van gaan nog plante. Ons was 'n hele klas toe sy 'n spesifieke groepie gevra om vir haar te help. So het ek gedink ja, dis 'n goeie doel. Het mens nou nie soos rekenaars en internet by die huisie toe die biblioteek toe gegaan. Die boek reg begin bly van voor af toe. Sien nou maar hier's my hele familie en ek kyk ons so deur en ek is self geskok en ek vat my foon en neem so 'n paar fotootjies en ek gaan huis toe en gaan wys vir die mense by die huis. Kyk wat kry ek in die biblioteek wat ek nooit van geweet het nie. Ek is al 10 jaar op school en kijk wat kom ook vandaag op af en ik ga naar huis toe. Van ik denk toe die wat hulle doen is eigenlijk lekker. Van ik hou van die natuur. Ik heb op een plaats groot geworden. Franse, van Amerika was een plaats. Ik heb besluit die is eigenlijk iets wat ik kan gaan worden van. Dat is amper zoals geen in die familie. Maar ik denk nogal oor naar volgend jaar se kant toe. The partnership between Indigenous knowledge holders, museums and universities could result in what Gibbons calls context-sensitive science.
globally relevant science with local application. Our goal is to assist teachers in their professional development in order to have the knowledge, skills and passion to inspire tomorrow's scientists. Let's celebrate our rich Indigenous knowledge also in the science classroom.